Goeiemorgen en goeiemorgen voor allemaal wat inskakel. Ook voor jou in die buitenland, allemaal wat saamkyk vandaag. Regtig baie welkom. Ik wil graag voor ons net begin die net weer een keer saam te bid. Kom ons sit net so. Almagtige Here, laat vandaag alsjeblieft voor U gaan. Laat ons iets hier ervaar van die liefde, van die ahava, van die omgee. En help ons om te zien, Here, dat ons voor U so belangrijk is. Dat ons in U soveel waarde het. In naam bid ons dit sal. Amen. Vandaag wil ik op jou eind praat oor een vraag wat ik weet ons die jaar al hanteer het. En dit is, is Jesus die een? Is Jesus die een? Nou, ek bedoel, ons het deesdae het ons baie opties vir baie gelowe. Ek bedoel, dis nie soos in die ou dae gewees waar jy op een plaas geblei het, ergens nabij een klein dorpie, en jy het ook maar gaan boer, want jou male het geboer, en jy was een Christen gewees, want jou male was een Christen gewees, en jy met die buurmanse dochter getrou, want dis wat ouwens gedoen het nie. Ek bedoel, ons het vandag soveel opties, ons het die internet, ons het Facebook, ons het sociale media, ons het al die goeders, en saam met dit is daar die macht om opties wat oopgaan ook oor geloof. En as jy nog die vraag gevra het, nie, weet ek jou, dis op jou pad ergens, maar is Jesus dan die een? Wat ek bedoel, sit een bykie al die gelowe langs mekaar, en dan begin hy een patroon sien. As een mens, alles van die islam, tot by die christendom, tot die jodendom, wat allemaal mos maar Abraham gelowe is, by mekaar sit, maar jy sit ook boeddhisme en hindoeïsme en al die goeders, op die einde van die dag is daar toch een patroon wat vorm, en die patroon is, doen aan ander mens wat jy in jouself gedoen wil hê. Reg? Ek bedoel, moet nie een idiot wees nie, moet nie een slechte ou wees nie, moet nie kwaad doen aan ander mense nie, doen goed, maak een verskil in die wereld, hanteer ander mense soos jy self hanteer wil word, en ek bedoel, dis so deurlopend een thema wat een mens in al die gelowe kry is wees een beter weergawe van jouself, vir die ander mense, maar ook vir jouself. En dan is die vraag wat by my opkom is daar dan nog iets uniek aan Jesus Christus? Of, is Christendom soos een paaikie wat een mens opstap teen een berg? En die tyd wat jy boe kom, dan kom jy achter, maar weet jy wat, die Jodendom was ook een paaikie teen die berg op, net van die ander kant af, en die Islam was ook net een paaikie op gewees, en die Hindoeïsme was geen Boeddhisme, en al die goeders was op die einde van die dag, verskillende paaikies wat op die einde van die dag allemaal na die boepunt van die berg toe lei. En dis waar die vraag vandaan kom, is Jesus dan die een? Is daar iets uniek aan Jesus Christus, aan Christendom, wat ons anders te maak van al die ander paaikies, of is dit alles maar net verskillende maskers van diezelfde beginsel van doen goed aan ander mense? Want ek bedoel, jy krijg diezelfde idees in al die godsdienste. Ek bedoel, jy is op hier op aarde, jy moet reg lewe, doen goed aan ander, wees een beter weergawe van jezelf, en as jy dit doen, sal jy beloon word. So dit is bykie van een moeilike vraag, nee, en dit is bykie van een tricky vraag, is daar enig iets unieks dan, of is dit nie meer alles net, doen goed hier en jy sal beloon word nie? Wel, die story is dat op een stadium was daar een klomp ouwens saam gewees en gepraat oor, is daar iets uniek in die Christendom? En daar stap die ouwe in die vertrek, en daar is altyd die ouwe wat in die vertrek instap, en hy sê, o, dit is makkelijk, die antwoord is, genade. Die ding wat die Christen om uniek maak van enige ander pad in die berg op, is dat dit die pad van genade is. Dit, met ander woorde, dit is nie net een ander paadjie nie, dit is soms een hele ander berg wat jy klim. Genade is wat die Christendom uniek maak. Dat een mens juist gered word voordat jy al die goeders doen, voordat jy reg lewe, voordat jy een beter mens word en goed doen aan ander mense. Kom God en hy seën jou, deur sy seun te laat sterf van een kruis vir jou, en vir jou klaar die ewige lewe te gee. Ek bedoel, die feit dat ons vandag op 'n Sondag hier by mekaar is, is seker een van die bewyse dat van die vroegste tye af, van die vroege Christendom af, was daar eintlik 'n beweging gewees om hierdie genade te gedenk, om erkenning daarvoor te gee. Want ek bedoel, die tradisionele wette wat ons het, is 6 dae moet jy werk, en die 7de dag kan jy rus. Met ander woorde, doen goeie werk, en dan kan jy die 7de dag afvat. Want jy het ons nou hard gewerk, jy het jou rus verdien. En die vroeg christene het op die Sabbatdag, die Saterdag, het hulle by mekaar gekom, want hulle het gerus,
maar had de beweging ontstaan dat hulle sondag ook bij elkaar gekomen het, om te vieren dat die Heere wat ons dien, een Heere is, wat voor een mens nog voor jou dag kom, voor jou week kom, al klaar vir jou sien, met soveel genade en goedheid. Want hij geeft jou nog voordat jy kon gewerk het. Hy geef jou nog voordat jy hom kon aangeneem het. En ek bedoel, hierdie ding het nie net ingewerk dat ons op een sondag bij elkaar kom op die eerste dag nie. Dit het ook ingewerk in die manier wat ons die sakramente gebruik. Dis soos die doop in die nagmaal. Ek bedoel, die feit dat ons juist babiekies doop sê dat God kies jou uit voordat jy hom kan kies. Ek bedoel, voordat jy nog kan sê, ja Here, ek wil u dien, ek wil u volg, ek wil u kind wees, kies God jou uit om te sê, jy is my kind en ek is lief vir jou. Ek bedoel die nagmaal, die hele sakrament van ons Jesus kom sê dat God jou wil dagelijks versterk, God wil vir jou voet, soos brood jou voet, wil hy jou voet en wil vir jou die moeilike tye gee. En ons sê vir mekaar, die enigste rede wat jy kan, of die enigste manier wat jy kan deelneem aan die sakrament, is eerst dat jy kan sit en besef, ek verdien het nie. Dat ek kan gedeel hê aan is net genade. Maar genade is een concept wat in ons wereld van ons hoop goeie ouwens word bevorder en ons hoop slechte ouwens gaan tronk toe, so bykie verloren geraak het. Maar ons is erg op meriete ingestel. So dat is hierdie beeld wat ek graag vanochtend wil deel, van in die groot depressie, was daar in New York, hierdie burgemeester geweest, die burgemeester van New York in die groot depressie, het ook gewerk as een landros op die stadium. So die twee werke gehad. En dit was dan nie groot sake wat hy hanteer het, en is nou maar klein goeikies soos diefstal en sulke goeders wat hy op jou en toe regter gespeel het. En daar kom toe een winkeleienaar by hom en sê, hier is die saak. Ek het een vrou gevang en sy is gearresteer en sy het brood gesteel in my winkel. En die landros gaan en hy sê, wel, dis dan nie een groot ding nie, kan ons het nie maar net een reëling tref hier so op die einde van die dag, dat sy dit terugbetaal op een manier of iets, wel, jy het al gevang, so niks is weg nie, dit is die depressie, mense kry swaar, kan ons het nie maar net laat gaan nie. En die winkeleienaar gaan toe en hy sê, absoluut nie. Want ek is een winkeleienaar, ek bedoel, ek maak ook my brood en botter deur die verkope wat ek doen, en die goed wat mense by my steel maak, dat ek gaan ondergaan, so ons moet een hofsaak hou, en ek wil hê die vrou moet gevonnis word. Want sy die wet oortree. Dis ons net regverdig. En ek wil hê sy moet gevonnis word, sodat almal wat in die area is waar my winkel is, die boodskap kan kry, dat het verkeerd is om te steel, en dat het nie geduld sal word nie. En die regter het nou 'n bietjie probeer, hierdie kant toe, die kant toe, maar die winkeleienaar het ferm daarop gestaan en gesê, hierdie ding moet hof toe. En op die ouend het hulle hierdie hofsaak gehad. Almal kom by mekaar daar in die hof, en dit is nou nogal 'n groot ding, hierdie vrou wat in die hof gesien word, omdat sy brood gesteel het, en daar is hierdie kruisondervraging en alles wat gebeur, en op die einde van die dag, word die winkeleienaar daar so gestel om getuienis te lewer van hoe hy die vrou gevang het, hoe hy 'n winkeleienaar is, wat probeer een inkomste verdien, juist deur sy verkope, en dat die diefstal dit vir hom onmoontlik maak, en dat hy wil hê, daar moet een voorbeeld gestel word, een voorbeeld gemaakt word van die vrou. En die vrou word geroep om getuienis te gee, en sy gaan staan daar so, en sy sê, en die regter vra vir haar, het jy gesteel? Het jy die brood gesteel? En sy sê toe, ek skuldig. Ek het hom gesteel. Ek wens ek het nie, maar ek het, en ek is gevang, ek is skuldig, en die rede hoekom ek gesteel het is, dis depressietye, ons het geen inkomste, ons het geen middele nie, ons het moeilikheid, en ek moet vir my kleinkinders sorg, want as niemand anders te nie, en ek het die kos gehad om vir hulle te gee nie. So ek het die brood gesteel, nie van myself nie, ek het dit gesteel so dat ek vir hulle kan kos gee. En die regter het die saak so uitgehoor, en op die einde van die dag, toe vra hy vir die winkeleienaar, meneer, nadat jy nou al hierdie getuienis gehoor het, wil jy nog steeds sê, dan moet 'n vonnis wees. Hoewel, sy het vir haar kleinkinders gesteel. Sy wil net hê, haar kinders moet kos hê. En die ou sê, ek is jammer meneer, maar ons moet 'n voorbeeld stel vir die samelewing. En die regter gaan toe en hy vonnis aan, hy sê vir haar, mevrou, omdat jy gesteel het en gevang is, omdat jy die wet breek, moet jy een boete van $10 betaal, wat ek weet jy nie het nie, of jy word gevonnis vir 10 dae in die tronk. En nadat hy klaar die vonnis so uitgeroep het, sê hy,
haal hy sy beursie uit en hy haal 'n $10 daar uit en hy sit dit so op die regbank neer en hy sê, mevrou, hierso is die boete wat jy het, hierso is dit. En hy sê, maar ek is nie klaar nie. En hy beboet toe almal wat in daai propvol hof is 50 cent omdat hulle in 'n samelewing bly waar dit nodig is vir 'n vrou om brood te steel vir haar kleinkinders. En hy vat al die 50 sente wat saam, alles wat hulle gekollekteer het, vat hulle toe, en hy gee dit ook vir die vrou, hy sê, mevrou, hierso is dit, sodat jy nie weer hoef te steel nie. Hierso is vir jou, sodat jy vir jou kinders kan sorg. En ek dink, dis genade. Dis genade wat ons by die Here ook kry, dat wanneer 'n mens na hom toe gaan en jy kom agter, jy het dit nie in jou om te presteer, om jouself in die hemel te kry nie, dat God kom en hy betaal die skuld vir jou. Hy sterf aan 'n kruis vir jou en vir my, sodat hierdie skuld af is. Hy betaal dit self, die regter betaal die prys vir wat ek en jy verkeerd gedoen het. En het stop nie daar nie, sy genade is so groot, dat hy nie net self die prys betaal vir ons skuld nie, maar dat hy ook gaan en vir ons gee oorvloedig, sodat ons elke dag hier en nou al kan leef, onder sy beskerming en genade. Ek bedoel, dis wat op die spel is hiesel. Ons is nie net hier vandag om te praat oor eendag hemel toe gaan of hel toe gaan nie, alhoewel dit 'n ongelooflike belangrike punt ook is. Maar die saak is hierso is, God wil vir ons sorg, nie net so dat ons eendag nie hoef hel toe te gaan nie, maar ook so dat ek en jy vandag en nou in 2017 in Suid-Afrika in die week wat voorlê, kan leef uit sy oorvloedigheid uit, uit sy genade uit. Want dis genade. Genade is 'n God wat sy goedheid nie einde het nie, sy ahava, sy liefde, sy sorg vir my en jou nie stop, dier ons net probeer uit die hel uithou nie, maar vandag nog vir ons probeer ondersteun en dra en sorg. Maar die moeilikheid is, hierdie beeld skiet ook tekort. Ek wil so indrukwekkend soos het is, dat God die $10 uithaal, sy seun uithaal, die prys betaal aan die kruis, sterf vir ons, en vir ons dagelijks wil sorg, selfs hoe groot daai genade is, is die beeld wat ons gebruik het nog steeds nie voldoende nie. Want ek bedoel, 'n mens kan sympatie hê met hierdie vrou wat wil sorg vir haar kleinkinders, wat 'n brood sal steel om te sorg vir hierdie kleinkindertjies wat die kos het nie. Ek bedoel, mense hart krimp vir mense wat vandag dalk hier is, vandag in ons land is en wat nie kos het om te eet nie, en nie kos het om te sorg vir hulle kinders nie. Maar die feit van die saak is, God se genade is nie net vir ouens soos vrouens wat kos steel vir hulle kleinkinders nie. Dis ook vir arrogante, slegte, lelike mense, moedswillige mense. Ek bedoel, sy genade gaan groter as net gee vir mense wat goed is en dan foute maak, gee vir hulle genade. Sy genade is groter as selfs dit. Ek bedoel, dink aan die ouens wat regtig aanklank gevind het by Jesus se boodskap. Tollenaars, soos Matteus wat ouens besteel het, wat geen saak gehad het met die Here nie. Ouens soos Saggeus wat in die boom geklim het, mense wat uitgegaan het om aan ouens uit te byt en net nie terug wou draai eers nie. Sien, want hier kom die ongelooflike ding van God se genade. God hanteer ons nie op wat ons verdien nie, maar op wat ons werd is. En wanneer hy kyk wat ek en jy werd is, kyk hy nie ons na ons prestasies nie, hy kyk nie na hoe goed ons probeer het, of hoe hard ons ingesit het, of hoe ons fout gemaak het. Hy sien sy kinders vir wie hy lief is. Ons waarde word nie bepaal deur wat ons doen nie. Ons waarde word nie bepaal deur ons wat sê, Here, ek wil u dien nie, of ek sal u kind wees nie. Bro, luister net hoe sê Matteus dit, as Jesus in sy eerste preek begin verduidelik, hoe lyk dit om hom te volg? Hoe sy paadjie uniek is. Luister net wat staan daar so dan, en dis op bladsy 9, hier so in die Nuwe Testament, in die agterkant van die Bybel, in Matteus 5. En luister net, hoe sterk stel hy dit hier so? Ek sien in hierdie Bybel is dit op bladsy 11, en ek weet van hulle is bladsy 9.
Maar dat is Matteus 5 wat ons gaan lees. Ons lees Psalm van vers 43 af. Jullie het al gehoor dat al gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vijand moet jy haat. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vijanden lief hê. En julle moet bid vir die wat julle vervolg. Sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immers die son opkom oor slegtes en goeies. En hy laat het reën oor die wat reg doen en oor die wat het verkeerd doen. As julle net die lief het wat julle lief het, watter loon kan julle nog verwag? Maak die tollenaars nie, maar ook net so nie. En as julle net julle broers groet, wat doen julle meer as ander? Maak die heidene nie, maar ook net so nie. Wees julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Net hierdie gedeelte. As Jesus dan begin verduidelik, hoe lyk hierdie uniekheid van sy genade, begin hy om te praat van goeies en slegtes wat almal Godse seën kry, almal Godse genade kry. En ons het die vraag begin, ons het begin vandag met die vraag van, is Jesus die een, wat maak hom uniek van ander gelowe af? En ons het gesê, dis genade. Maar as ek hierdie lees, wat die Here vir ons sê van, ons moet allemaal lief hê, nie net goeies nie. Ons moet allemaal groet, nie net die wat van ons, van wie ons hou nie. Dan kom ek achter, miskien vraag mense die vraag verkeerd, of tenminste sit jy die klem van die vraag op die verkeerde plek. Miskien is die vraag nie, is Jesus die een nie? Miskien is die vraag, is Jesus die een wat ek volg? Want miskien het ons die uniekheid van die Here weggegooi. Miskien het ons die radikale genade, die radikale omgee vir allemaal, die voorsien vir allemaal en ons mense hanteer op grond van hulle waarde en nie op grond van hulle verdienste nie. Miskien het ons dit ergens een kant parkeer en Joods geword, Fariseers geword, wat teruggegaan het om te sê, natuurlijk, Godse genade is vir allemaal, Godse goedheid is vir allemaal, maar die ouens moet tenminste ook net regtig bekeer. Natuurlijk, ek sal vir jou goed wees, maar jy moet ook net tenminste dankbaar wees daarvoor. En wat is kenmerkend hier van Godse genade? Dit kom nie met 'n maar nie. Dit is volkome, volledig, opreg. Dit is geworden in liefde, in ahava, in 'n omgee vir 'n ander persoon. Nie op grond van wat jy by hulle kan kry of wat hulle vir jou beteken nie, maar op grond van die waarde wat hulle het as Godse kinders. So miskien is die vraag nie net hier vandag, is Jesus die een nie? Miskien is die vraag, is ek en jy nog besig om die een te volg? Of het ek en jy met ons manier van prakties dit leef, Jesus mag gelyk gemaak aan allemaal, doen aan ander, en ons sit die klem wat jy aan jouself doen wil hê. En dis waar die verskil inkom. Jesus doen aan allemaal goed. Hy laat die son opkom oor die goeies en die slegtes. Hy sterf aan die kruis vir allemaal. So wat is die uitdaging vir my en jou hierdie week? Wat is die ding wat ek en jy kan doen om weer terug te kom by die uniekheid van Jesus Christus? Wel is eerste ding die besef, denk ek, om net tot die besef te kom, dat maak die saak waar jy is nie, en hoe sleg jou lysie lyk van goeders wat jy verkeerd gedoen het, en geleenthede wat jy gemis het, en foute wat jy gemaakt het nie, is God kyk nie daarna nie, hy kyk na jou en hy sien jou waarde, al sien die rest van die wêreld dit nie. Al kyk die rest van die samelewing, die rest van die kerk, die rest van die mense na jou om te sien, wat verdien jy? Kyk God na jou en hy sien jou waarde. En dis 'n waarde wat so groot is, dat hy sy seun aan 'n kruis sal gee vir jou. Daar's niks wat jy kan doen. Daar's niks nie
wat jou waarde ooit sal minder maak nie. Want jy is sy kind. En hy kyk na jou met liefde. En hy liefde is so sterk, dat niks wat jy sal doen en ek sal doen, sal ooit ons waarde ook meer kan maak nie. Want hy is klaar volkome lief vir ons, hy het alles gegee vir my en jou. So ek dink dis die eerste ding om net te besef dat God is liefde, sy genade is vir my en jou ook. En die tweede ding, is om te begin kyk met sy bril. Om nie te kyk wat jou vrou verdien nie, nie te kyk wat jou man verdien nie, maar om na hulle te kyk met wat hulle werd is in Godse oë, en hulle so te begin hanteer. Om ons by die werk nie op te hanteer op grond van wat hulle verdien daar nie, en wat hulle gedoen het nie, maar op grond van wat hulle werd is, vir God wat hulle vader is. Ek dink dis die uitdaging vir ons, om in elke situasie, en ek bedoel, hier is ongelooflike goeders, dis sik. Ek maak klaar, en jammer vir die ouens wat by die huis net daar iets gemis het, om op te tree vir wat mense werd is, eerder as wat hulle verdien. Want as die Here na my en jou kyk, is het nie op grond van wat ons verdien nie, maar op grond van wat ons werd is. Ek kyk nou varspad reis, nou kan ons nog 'n uur gaan, ne. In die vroeë kerk was daar hierdie skeeftrekking gewees, waar mense begin glo het, as gevolg van die kerk wat vir hulle gesê het, is jy kan jou saak met God regmaak deur geld te gee, deur offers te bring, of om vir 'n paar millennia dalk in die vaal gevier, met ander woorde, in die purgatory te gaan brand dalk. En so kan jy boete doen vir alles wat jy dalk nog skuld, wat jy nie kon bieg en kon erken het aan God nie. En een van die dinge wat jy het gevloei het, is dat die kerk 500 jaar terug gegaan het en gesê het, maar ons word gered uit genade, nie uit wat ons verdien, uit genade. En my vraag is, hanteer jy die mense in jou huis, by jou werk, in die malls, in ons land, op grond van genade, of op grond van verdienste? En net vir een geval, julle dink, ek dink hierdie goeders uit om het moeilik te maak vir julle, ek bly saam met julle hierso. Dan lees een mens Matteus wat sê, maar ek sê vir julle, julle moet bid vir julle vijande, jy moet hulle lief hê, en julle moet bid vir die wat julle vervolg, soos julle kinders kan wees van die Vader in die hemel. Dis ons uitdaging. Uitdaging is om anders te wees as alle ander mense wat werk met 'n verdienstebril. God nooi ons uit om 'n waardebril op te sit. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Almagtige Here, baie dankie dat U vir ons so lief is, dat U nie net soos 'n regter na 'n weduwee vir ons kyk nie, maar dat U na ons kyk
en voorbij al die moedswilligheid en kwaad en seer ook, net recht deur kyk tot by die waarde wat ons vir u het. Dank u Here vir die liefde wat u vir ons het, en ook vir ander mense het. En help ons asseblief om hierdie week net bietjie meer uniek te wees as allemaal om ons. Help ons om in situaties die geleentheid raak te sien om met genade te werk, eerder as met verdienste. In naam het ons dit saam. Amen. Baie dankie vir die ouens ook by die huis, en wat ingeskakel het, ek is jammer vir die batterij fout, maar ek seker julle sal ook oor dit kom.